Goeiedag, ek is Marlene Hofman van 90.6 FM Nuus met vandag se plaaslike Vaaldriehoek nuus. 'n Geliefde egpaar van Meyerton, Andrei en Sonika Schreiber, het in 'n trompop motorfietsongeluk verlede naweek gesterf. Maar hoe la media berig, die ongeluk het omstreeks 6 uur Saterdag aand, die 26ste Augustus, naby die Midval renbaan in Meyerton gebeur. Die nuusagentskap berig, 'n familielid sê hulle het verneem dat 'n bakkie 'n ander voertuig verbygesteek en in die aankomende baan die motorfiets waarop die Schreiber egpaar was, reg van voor getref het. Die motorfiets het met inpak aan die brand geslaan en die egpaar het ongelukkig op die toneel gesterf. Volgens die berig het die bestuurder van die bakkie ook in die ongeluk omgekom, maar sy naam was nie bekend gemaak nie. Die polisie woordvoerder, kolonel die Makatsu Nevohulwi, het bevestig dat 'n saak van strafbare manslag ondersoek word. Andrei was 'n toesighouer by 'n ingenieursmaatskappy en Sonika was 'n verkoopsverteenwoordiger. Andrei word deur 'n 12-jarige seun oorleef. 'n Gedenkdiens was maandag die 4de September vir die egpaar gehou. Die skoolhoof van HTS Sasolburg, is tydens 'n gewapende rooftog in sy been geskiet. Die skool het in 'n verklaring gesê die 48-jarige hoof sal moontlike operasie aan sy been moet ondergaan nadat hy Vrydag in die vroeë oggendure in sy been geskiet is by 'n selfsorghuis in Colchester, Kebega. Volgens die verklaring het hy en 12 ander skoolhoofde van die Sasolburg omgewing daar tuis gegaan vir die Sahou hoofdekonferensie. Marula Media berig, polisie woordvoerder kolonel Priscilla Naidu, sê twee mans het glo omstreeks 3:45 die oggend toegang tot die huis verkry en persoonlike besittings by mekaar begin maak. Kutsie het wakker geword en begin skree, waarna 'n skoot in sy rigting afgevuur is en hy in die knie gewond is. Naidu sê die verdagtes het met 7 selfone en 7 beursies gevlug. Sy sê dit is in hierdie stadium onduidelik hoe die verdagtes toegang tot die huis verkry het, omdat daar geen tekens van gedwonge toegang was nie. Die polisie ondersoek sake van huisroof en poging tot moord. Volgens die skool se verklaring is geen ander hoofde in die voorval beseer nie, hoewel hulle getraumatiseer is. En Vaaldriehoek motoriste word herhinner om hulle voertuig-lisensies vanjaar betyds te hernu. Die padverkeersbestuurskoöperasie sê meer as 'n miljoen voertuig-lisensies verval die maand en eienaars moet proaktief optree om dit te hernu en boetes te vermy. Daar is 'n 21-dae grasie tydperk na die vervaldatum om te hernu. Daarna word agterstallige heffings en boetes opgelê. Die woordvoerder van die koöperasie, Simon Zwane, sê hulle stuur elke maand e-posse en SMS-aanmanings na eienaars wie se voertuiglisensies op die punt staan om te verval. With up-to-date information can go directly to the relevant persons and that will allow them to renew their driving licenses from the comfort of their homes at online.netis.gov.za and the vehicle license would be courier directly to the owner's address. En dit is die einde van vandag se 90.6 FM TV nuusbulletin. Volg 90.6 FM nuus en Sedibeng TV op Facebook vir meer.